Dit is links, dit is regs, links en regs, links en regs. Nou spring jy na bo, kan jy dit glo? Bo en onder, op en af. Ek staan agter in die middel, hier is wagter. Onderdeur, nou weer voor. Dag sê Piet Padda, wat? Boop? Goed! Spring boop saam met Piet Padda. Jy gaan sommer ver kan sien. Hier kom Griet Gogga. Hallo Griet, is jy bang vir Piet? Wag ou Griet, ek gaan sommer saam met jou onder. Dit voel vir my 'n bietjie benoud. Kom ons loop een keer om die tafel. Staan weer voor en skreeu. Jippie! My lyfie kan beweeg. Hallo mooietjies, ons het daar maar baie lekker saam gesing. Voordat jy nog oefeninge met jou lyfie gaan doen, druk gou daardie subscribe knoppie hier onder. Jy weet mos waar's onder. En sommer die like knoppie ook. Het jy dit gedoen? Goed. Luister en doen wat ek vir jou sê. O, dis pret. Staan gou agter jou stoel. Staan gou links van jou stoel. Staan regs van jou stoel. Staan voor jou stoel. Staan bo-op jou stoel. Staan agter in die middel van jou tafel. Staan links van jou tafel. Staan regs van jou tafel. Staan gou weer agter in die middel van jou tafel. Sit bo op jou tafel. Kruip onder deur jou tafel. Staan voor jou tafel in die middel. Loop gou al om jou tafel. Staan voor jou tafel in die middel en draai een keer al in die ronde. Dit was pret. Nou dat jy weet hoe lekker jou lyfie kan beweeg, kom ons lees gou die belangrike woorde een keer saam. Bo, onder, op, af. Links, regs, agter, middel, voor, bo-op, onder, onderdeur, rondom, ronde, lyfie, beweeg. Maats, dis so lekker om saam met julle te speel. Ek kan nie wag vir die volgende video nie. Sien jou sommer gou weer. Tata!